Ek stap so toep toep stap met. Goeiedag kollegas. Vandag gaan ek bietjie met julle gesels oor Bazoo se nuwe leesreeks. Dis 'n gedifferensieerde, gevlakte leesreeks. So ons kan sê Bazoo gaan nou groot skool toe. Dis 'n aanvangsleesreeks vir graad 1. Bazoo se leesreeks is op 4 leesvlakke en ons het natuurlik 'n onderwyserboek. Maar voordat ek julle die materiaal wys, wil ek baie graag bietjie met julle gesels oor Bazoo en waar hy vandaan kom. Bazoo is echt Suid-Afrikaanse produk. Die karakters in die boekie is bekend aan die leerders. Die diertjies ken hulle almal. So ons kan sê Bazoo is gebore getoe in Suid-Afrika. Dit is 'n produk met wie die kinders kan identifiseer. Dit is karakters met wie die kinders kan identifiseer. En julle weet Bazoo is 'n skilpad. Julle ken vir Bazoo die skilpad. En die skilpad is mos altyd stadig. So dit is ook 'n karakter met wie die kinders wat bietjie sukkel met lees baie maklik identifiseer. Want alhoewel hy stadig is en nie alles reg kan doen nie, kom hy altyd aan die einde as 'n held uit. So ek gaan later vir julle die materiaal wys. Ek wil nou eers bietjie met julle gesels oor die konteks waarin ons werk. Hier in Suid-Afrika sit die kinders wat op die mat sit voor my. Hulle kom van verskillende areas. Hulle praat verskillende tale. Hulle agtergrond en blootstelling is verskillend. So daarom is dit vir ons, die Bazoo-span, verskriklik belangrik om te sê, wat kan ons doen om die speelveld gelyk te maak? Wat kan ek doen as onderwyser, as uitgewer, as ontwikkelaar, om by te dra, om seker te maak, dat wanneer ek hierdie kinders leer lees, dat hulle almal 'n gelyke kans het om met begrip te kan lees. En wanneer ons met die kleintjies werk, is dit net so belangrik as wanneer ons met die ouer kinders werk. So hierdie Bazoo-span, ons het gaan sit en ons het bietjie hierdie hele ding rondom lees met begrip in graad 1, gedinkskrim, wat kan ons anders doen? So ons leesreeks, moet ek vir julle sê, is begeleide lees, maar bietjie met 'n kinkel. Soos die Engelsman sê, with a twist. So dit is begeleide lees, 'n leesreeks, maar ons het 'n paar aspekte bygebring om seker te maak dat wanneer jy besig is met leesonderrig, dat al die maatjies 'n kans het om te kan lees. Want dit maak die speelveld gelyk. As ons die kinders in Suid-Afrika kan toerus met die vermoë om met begrip te kan lees vanaf graad 1, dan gee ons hulle almal 'n gelyke kans om sukses te behaal. So ek is baie opgewonde om hierdie nuwe leesreeks aan julle bekend te stel. Die 4 vlakke. Ons het 'n vlak 1 leesvlak, vlak 2 en dit word aangedui deur die kolletjies, vlak 2, vlak 3 en vlak 4. Nou die vlak 1 boekie, kollegas, wil ek vir julle wys is woordloos. Nou daar's baie argumente as jy bietjie gaan navorsing doen oor woordlose boekies. Teen en vir woordlose boekies. Wat is ons motivering? Waarom het ons 'n woordlose boekie bygevoeg? Ons het 'n woordlose boekie bygevoeg want nommer 1, die maatjies wat sukkel met lees. Hulle maak dan al eie sinne wat ek net of julle bietjie gaan demonstreer en hulle skep hulle eie teks. Jy kan ook die woordlose boekies gebruik vir jou leerders wat uitskieters is. Daardie leerders wat ons soms vergeet omdat ons so gefokus op die sukkelende leerders dat ons hulle nie die regte ondersteuning gee nie. Hulle kan ook sinne hulle eie teks skep en sinne maak en dan daardie gevorderde sinne word dan hulle teks. So die woordlose boekie kan of gebruik word as vlak 1 of vir jou uitskieters. Dan ons vlak 2 boekie het eenvoudige teks in. Baie eenvoudige teks. Baie van die sigwoorde, baie eenvoudige teks. En vlak 3, bietjie moeiliker teks. Nog steeds op 'n graad 1 vlak, maar bietjie moeiliker teks, né? Bietjie sin is bietjie langer, minder herhaling en so. En vlak 4 is regtig vir jou kinders wat baie blootstelling gehad het, goeie voorbereiding gekry het en regtig al op hierdie vlak kan lees. As jy deurblaai, dan kan jy sien dit is 'n bietjie moeiliker teks, nie baie minder herhaling. Maar wat baie opwindend is van ons boekies, moet ek vir julle sê, dit het ek nog nie vir julle gewys nie. Elke vlak
met sy eie aktiwiteite hier agterin. By ons vlak 1 boekie is die aktiwiteite baie op die perseptuele vaardighede. Julle kan nou sien hier wat is verskillend, wat is dieselfde, nê? So dit is visuele diskriminasie, eenders en anders. So baie op perseptuele vaardighede, want dit is mos by aanvangslees baie belangrik. Van hierdie aktiwiteite, kollegas, is vir voorlees. Terwyl ek op die mat besig is met hierdie maatjies, kan die ander groepie so lank aangaan met hierdie aktiwiteite en van die ander aktiwiteite is vir nalees. Maar daaroor gaan ons later 'n bietjie meer gesels. Kom ek wys vir julle 'n bietjie aktiwiteite, die karakters, bekendstelling van die karakters, want ons weet mos dis baie belangrik. So, ek het nou vir trappie raak weg. Dit is vir ons beskiklik belangrik wanneer ons werk met leerders, dat ons in heeltyd hulle selfvertroue bou. Ons moet hierdie kinders die waag moet gee om te wil lees. Hulle moet wil lees. So 'n gebalanseerde benadering. Aan die een kant gaan ons werk met oppervlakstruktuur, ons klanke, aan die ander kant gaan ons werk met diepte struktuur, dit wat die kind bring na die teks en ook natuurlik dit wat die blootstelling wat die leerder reeds gehad het. So kollegas, ons aktiwiteite het ons regtig gaan sit en deurdink. Wat sit ons in vir watter vlak? Waar gaan haal ons die leerder? Daardie ouetjie wat in 9 graad R was nie, wat reg het vanaf die huis skool te kom. Daardie leerders wat wel in graad R was, maar verskillende kwaliteit onderrig gekry het. Daardie leerders wat nie in hulle huistaal onderrig word nie. Waar gaan haal ons hulle? So ons het regtig gaan kyk na die aktiwiteite wat ons in hierdie boekie gesit het en dit probeer op 'n vlak bring waar ons al die leerders 'n kans kan gee om sukses te behaal. Want as hulle 'n bietjie sukses behaal, gaan hulle volgende keer wil en 'n volgende keer waag. Ons werk aan selfvertroue en ons werk aan waagmoed. Dit is waarom ek net al gesê het, ons het begeleide lees met 'n kinkel. Want al die leerders werk met dieselfde titel. Dink hoe lekker is dit vir 'n maatjie wat sukkel. Hy is waarskynlik in die stadige groepie. Maar as hy so rondkyk in die klas, dan lees hy presies dieselfde boekie wat die ander kinders lees. So hy raak lees ook vir trappie raak weg. Dit moet mos net iets aan 'n kind se selfbeeld en selfvertroue doen. En dit is ons motivering waar ons om ons hierdie kinkel ingebring het. Natuurlik, as juffrou op die mat werk, gaan hierdie boekie te klein wees. So ons het 'n enetjie wat A4 is vir die juffrou, die onderwyserboek. So hy is presies dieselfde teks. Ons gaan natuurlik eers die karakters bespreek. Selfde teks en nou dit enetjie woordlose een gevat vir julle. Maar hy het nie die aktiwiteite in. Wat die opvoeder boek by het, is opvoeder tweets. Wat is die opvoeder tweets? Die opvoeder tweets is maar eenvoudig wenke wat ons vir julle gee terwyl jy die storie lees, dat jy die denkvaardighede inwerk. Want ons wil hê op die ouend moet die kinders ook lees met begrip. En dan het ons ook hier in die opvoeder boek vir julle. Kollegas, in die onderwyserboek het ons ook die woordeskat wat ons in die voorleesfase aan die leerders bekend gaan stel. Natuurlik gelys vir u in die onderwyserboek. U kan natuurlik woordjies byvoeg of weghaal afhangende van die leerders se funksioneringsvlak. Maar ons het vir u 'n aanleiding hier gegee van watter woordjies het die leerders nodig om regtig sin te maak van dit wat hulle later gaan lees. So die opvoedingsboek het net so 'n bietjie ekstra in. Maar die opvoedingsboek is ook 'n flipboek. So vlak 1 en vlak 2 is in een boek. Vlak 3 en vlak 4 is in een boek. Nee, so dit is die opvoedingsboek. Bietjie groter met 'n bietjie teorie in vir die onderwyser, maar dieselfde teks. So as juffrou lees op die mat, dan is die teks 'n bietjie groter. Dan kollegas, weet julle mos nou, die Bazoo span is nie net tevrede met 'n onderwyserboek en 'n leerboekie, dan moet daar ietsie anders wees. So wat het ons bygebring vir julle? Ons het nou besef in hierdie pandemietyd, wat doen ons met ons kleintjies wat nie storieboeke by die huis het nie? En toe het hierdie idee ontstaan om by ons leesreeks ietsie by te werk. En dit is hierdie swart en wit boekies, kollegas. Ek wil dit eintlik noem die kind se spogboekie.
want die boekie het dieselfde sketse en stories in. Selfde story soos die leesboekie, maar hy swart en wit. Waarom? Want ons maatjies kan nou die prentjies inkleur, die karakters se name natrek en die teks natrek. En dan het hulle hulle eie boekie om by die huis te kan gaan spog. Ek kan lees. Ek kan hierdie boekie lees. So fyn metories vir die inkleur. Ja, ons weet dat baie meer aktiwiteite as net inkleur, maar dit is iets wat hulle kan doen vir fyn metoriese ontwikkeling. En die natrek natuurlik baie belangrik. Lees en skryf is interafhanklike wederkerige prosesse. Die een het die ander nodig. Hoe meer ek lees, hoe beter gaan ek skryf. Hoe meer ek skryf, hoe beter gaan ek lees. So ons wil hê hulle moet die twee moet hand aan hand loop. So hulle trek dit na, hulle dieselfde teks en hulle het 'n boekie om huis toe te neem. En jy hoef nie bekommerd te wees dat haar leesboekies nie terugkom nie of dat dit wegraak of vuil word of wat ook al nie. Want die maatjie neem hierdie boekie huis toe. So dit het ontstaan, die idee vir hierdie boekie het ontstaan rondom die pandemie en wat 'n mens in hierdie geval sou doen. Maar post-pandemie word hierdie boekie nog steeds 'n integrale deel van die leesreeks, want juffrou hoef nie die leesboekies huis toe te stuur nie en die leerders, die maatjies kry 'n kans om te oefen om te skryf. Dan het ons nog enetjie bygesit wat geen teks in het nie. Waarom het ons dit gedoen? Daar's net lyntjies. Die rede daarvoor is ons weet kopieering is 'n lae breinorde funksie, maar dit is net so belangrik om te kan kyk en skryf, né? Nee? Want dit is visuele geheue en herroeping wat hulle besig is om te oefen. So die maatjies wat al op daardie vlak is, kan liewer hierdie boekie kry, selfde sketse, selfde storie, maar hulle doen weer 'n ander vaardigheid op hulle vlak. Want ons is besig met gevlakte lees, gevlakte skryf. So hierdie maatjies kry ook hulle boekie huis toe, maar hulle doen dan skryf, kopieering. Nou kollega, die kollegas, die einde is dit nie. Wat het die Bazoo-span nog bygebring? Ons weet in ons kurrikulum sê ons gebalanseerde lees, gebalanseerde program wat ons volg. Ons moet net soveel aandag gee aan die klanke as wat ons aan die begrip gee. So wat het ons bygebring? Want integrasie is 'n verskriklike belangrike deel as dit kom by lees. Wat het ons bygebring by die Bazoo-reeks wat gaan help met die aanleer van klanke? Ons het 'n bietjie gedink dat ons kan 'n klankprogram bybring wat net so bietjie anders is. En dit is, ons het 'n boekie met die naam van die klank- en letterspeerders. So die karakters van die stories word nou die speerders. En soos julle sien hier op die voorblad, dis dieselfde karakters van die stories. Die leerders ken reeds die karakters. Hulle ken reeds die storie. So hulle bring al klaar meer na hierdie proses toe. Onthou by lees is daar, en ek gaan dit nog baie sê, by lees is daar 'n verskriklike belangrike beginsel. Hoe meer ek bring na 'n teks, hoe meer haal ek uit die teks. Selfs goeie lesers het dit nodig. Kollegas, ek dink ek is 'n baie goeie leser en ek lees met begrip. Maar as my man sy rekenaarboeke voor my neersit, dan verstaan ek maar bitter min. Ek herken die woorde, ek kan so 'n bietjie sin maak, maar as ek nou 'n toets daaroor moet skryf, gaan ek met vlieënde vaandel stryk. Beteken dit ek is 'n swak leser? Natuurlik nie. Dit beteken ek weet te min oor rekenaars om sin te maak. So, hoeveel te meer nog hierdie kleintjies? Hoe minder hulle bring na die leesproses, hoe minder haal hulle uit. En daarom is dit deel van my taak om hulle toe te rus. So wanneer hulle kom by die klanke, dan bring hulle al reeds meer. Dit is nie vir hulle iets om voor bang te wees nie. Dit is nie iets waarvoor hulle moet skrik nie. So, die klank- en letterspeerders. Daar's klanke weggesteek, ons kan 'n bietjie daaroor met hulle praat en dit is natuurlik visuele sluiting, nog 'n perseptuele vaardigheid waarmee ons besig is. Kom ons kyk gou. Die klanke is weg. Wie het dit gevat en hoekom? So nou gaan ons saam met die maatjies kyk watter klanke is geneem. Maar hier is leidrade.
weer eens visuele sluiting. Nee? Wat klank kan dit mondelijk wees? Nou kan die maakje sê, dit kan een moon wees, dit kan een vuil wees. Ons weet nie. Want dit, die beentjes kan enige van die twee wees. Maar nou sê ons hier is ook. Dit kan nog steeds een moon wees, of een moon, of een vuil. En nou sê ons hierdie kant. En nou het ons een idee. Die maakjes is bezig om met klanken te werk, sonder dat het intimiderend is, want dit is deel van een story. Soos ons nou raai, dit is h wat weg is. Wat sal dit dan wees? Hen, ook, help, haas. Soos maak die leerders ook bewus van ander leidrade wat op die blad is. Soos wat is hierdie geel polletjie wat hier lê? Wat kan dit moontlik wees? En hulle dink en redeneer nou daaroor. En niks is verkeerd nie, want ons weet nie. Hulle maak 'n voorspelling daaroor. Ons gaan later sien wie is reg en wie was nie heeltemal reg nie. En ook wanneer ons met die woordjies werk, kan ons auditiewe sluiting gebruik. Want die maatjies kan nog nie al hierdie woordjies lees nie. So ek kan dit in 'n sinnetjie gebruik. Trappie sien nie meer vir Bazoo nie. En hy skree, elk, elk. En dan gaan 'n paar maatjies waarskynlik sê, nie elk nie, juffrou, help. So wat een klankie het juffrou nie gesê nie die. En so gaan ons deur al die woordjies en dit word dan ook een leidraad. En ons skree dit, al die maatjies skree dit saam. En Mona is die speerderkie wat notas neem. Speerder moet ons neerskryf. So daar skryf sy neer, die letter H is weg. Nou gaan ons lekker speel. Terwyl hulle hier op die mat sit, gaan ons nou lekker speel. Ek skryf dit in die lug. Ek skryf dit op my maat se rug. Ek skryf dit in die sand. Ek skryf dit op my hand. En hulle maak dit lekker na. En dit is ook een perceptuele vaardigheid waarmee hulle besig is, want dit is sensoriese integrasie. Hulle voel dit terwyl hulle skryf. So ons stel die letter en die klank bekend, maar hulle gaan dit ook skryf. Kollegas, ek wil baie graag 'n hele boekie vir julle lees, maar ek gaan nie, want anders gaan julle weet wie die klankies gesteel het en hoekom dit gesteel is. So as jy nou regtig wil weet, dan moet jy nou vir ons kontak oor hierdie boekie. Ek gaan dit daar neersit. Nou waar begin ek? As ek hierdie les gaan aanbied, as ek begin met Bazoo gevlak te lees, waar begin ek? En ek het al reeds daaraan geraak. Ek begin altyd by die voorleesfase. Die voorleesfase is nie net om die voorblad vir die kinders te wys nie. Miskien werk dit in ander lande so, maar hier by ons, waar ons sit met 'n klomp kinders wat nie op dieselfde vlak is nie, is dit nodig dat ons net 'n tree terug. Wat doen ek om die konteks te skep? Voordat ek eers aan die boeke raak, voordat ek eers die storieboek optel, wat doen ek om hierdie kinders bekend te stel, die karakters? Hulle ken nie trapsoetjies nie. Hulle het nog nooit gehoor van 'n trapsoetjies nie. Hulle weet nie wat dat 'n verkleurmannetjie van kleur verander nie. Dis waarom sy naam verkleurmannetjie is. So, om die karakters bekend te stel, om die woordeskat bekend te stel, om iets te doen, om hulle te trek in die storie. Nou, ek is baie lief vir 'n voelsak, waar die leerders die goedjies in 'n sak sit en hulle voel en hulle druk, om uit te vind waaroor dit gaan. Of ons kan 'n verkleiner verkleermannetjie by Crazy Store kry met die plastiek diertjies in 'n houertjie sit en jy skud dit en hulle vra vir jou vrae, het dit vlerke, het dit 'n ster, so aan. Jy kan enige iets doen in die voorleesfase, om hulle net bekend te stel aan die woordeskat, so ek gebruik die woordeskat, die onderwerp waarmee ons besig gaan wees, en die karakters. Nee? Ons gaan ook die tekst type, maar ons gaan met die graad 1 werk ons meestal met stories, so ons gaan nie daar baie aandag aan gee nou nie. In die nalees gaan ons bietjie werk met begin, middel en einde. Collega's, in die voorlees is dit die my geleentheid as onderwyser om die speelveld gelyk te maak. Ek gee hierdie maatjies 'n kans om meer te bring na die storie toe. Sodat wanneer ek die storieboek vir hulle lees, dan weet hulle soveel meer. So in die brein kan daar dus baie meer van die denkvaardighede plaasvind. Hulle kan koneksies maak, hulle kan visualiseer, hulle kan vrae vra. Hulle hoef nie skaam en teruggetrokke te wees, omdat hulle dit nie weet nie. In die voorlees werk ek op my hartstuk, want dit is waar ek die kinders voorberei.
Nou, baie van die voel collega's voorlees is spoonfeeding en ek gaan die Engelse woord daar gebruik. Nee, dit is nie. Dit is onderrig. Ek is nie besig om die kinders te assesseer of te toets nie. Ek is besig om te onderrig. En deel van my onderrig is om hulle te steier. Scaffolding in Engels, nie? Ek is besig om hulle te steier, sê ons KABV dokument. Steiering is belangrik. So, deel van voorlees is om hierdie kinders te steier om met begrip te kan lees en om met 'n liefde vir lees te kweek. So, ek gaan begin met voorlees en dit is klassikaal. Ek doen dit met die hele klas. Is dit nie lekker nie? Ek hoef nie nou een storiekie vir hierdie groep voorlees te doen, vir daardie groep voorlees, 'n storiekie daar te doen en nog 'n storie vir die ander groepie voorlees te doen, want hulle almal doen verskillende stories. Nee, ek doen die voorlees klassikaal met die hele klas. So hulle almal is hier voor my op die mat, ek het my vol sak, hulle gesels met my, ons praat, ek gebruik die karakters se name, ek gebruik die woordeskat, ek gebruik alles wat ek weet hulle nodig het met die hele klas. En dan gaan ek oor in my gevlakte lees. Nou besluit ek, wil ek met my eerste groepie begin? Wil ek met my tweede groepie begin? Ek sal verkies, dit is natuurlik elkeen se keuse. Met u ervaring en met u kennis het u reeds 'n pad wat u volg. En dis reg so. Ek wil verkies om met my groepie 2 te begin. Die rede daarvoor is, terwyl die swakker leerders nog daar by die tafel sit, hoor hulle terwyl ek hier, alhoewel hulle besig is met aktiwiteite, hoor hulle wat ek hiervoor praat. So hulle kom selfs na die mat toe met meer. En dit is my motivering waarom ek nie met die eerste groepie begin. So ek sal nou met my groepie 2 begin. En hulle is nou hier voor my op die mat. En ons gaan nou gesels. En ons gaan nou, ons het klaar die voorlees gedoen. Nou is dit tydenslees. So in tydenslees gaan ons nou die voorblad bespreek. Jy onthou die konsepte van die gedrukte woord. Die voorblad titel, die skrywer. En die binnenin is die illustreerder van die boek. Nee, hulle hou verskriklik van die woord illustreerder. Ek weet nie hoekom nie. Ek dink dis omdat dit 'n groot woord is. Verkies hulle die woord illustreerder of outeer bo skrywer. Maar hoe dit ook al sy, u besluit. En u doen die voorblad. Wie is hier? En hier is trappie. Nou weet hulle of 'n kleurmannetjie kan verkleuring steek om weg. Kan jy nou sien? Omdat ons dit in die voorleesreeks behandel het en bespreek het, kan hulle almal saam praat oor hoe kom trappie so onsigbaar hier is. Dan die karakters natuurlik, Bazoo, en hier is trappie, en sy naam kom van trapsoetjies. Van gog, omdat hy 'n gogga is. Nee, in graad 12 doen hulle karakterontwikkeling. Sien jy waar begin dit reeds hier in graad 1? Mona, net so terloops, want die monarg skoenlapper is die bekendste hier by ons en daarom is haar naam Mona. En dan gaan lees ons saam met die maatjies. En ons werk die denkvaardighede in terwyl ons werk. Dit is opwindend, ons lees. Ek gaan nie die hele storie vir jy lees nie, want anders moet ek 4 stories lees en dit gaan te lank nie. So, nou gaan ons deur die leesfase saam met die leerders, vlak 2. En dan, collega's, nou het hulle hulle eie leesboekie om by die tafel te gaan. Kyk na die karakters, die storie te lees soos juffrou en baie van hulle gaan naboots soos wat hulle ons maar doen. En dan is die aktiwiteite wat ek op die mat reeds met hulle bespreek, watter aktiwiteite gaan hulle nou vir my doen in hulle skryfboek. Of net lees, of net speel. Hier is ook baie speletjies in, he, want ons glo in speelgebaseerde lees. Hoe meer ek dit geniet en hoe lekkerder dit vir my is, hoe makkeliker leer ek die vaardighede aan. So hier is ook speletjies wat hulle kan doen, maar hier is ook woordbou. Wat u ook al besluit, hulle nou by die tafel gaan doen. En dan roep ek my volgende groepie en werk met hulle. Of die volgende dag werk ek met my volgende groepie. So dit is hoe ons dan nou deur hierdie gevlakte lees beweeg. Collega's, onthou, wanneer die vlak 1 maatjies na die mat toe kom, gaan hulle hulle eie tekst skep, want hulle werk ons met die woordlose boekie. Ons gaan vir hulle vragies vra, en daardie vragies
wat ons kan vra om hulle te prikkel is in die onderwyserboek. Jy kan dit daar kry, watter vraag is vra ek hulle en hulle gee dan vir my die teks. Nou veronderstel hulle gee my 'n sinnetjie soos trappie is weg. Dan gaan ons saam met die maatjies tel. Hoeveel woordjies is in die sinnetjie? Trappie is weg. So daar's 3 woordjies en hulle wys ook vir ons daar is 3 woordjies. Met watter woordjie begin ons sinnetjie? En trappie gaan hulle waarskynlik sê. Nou kan ek bietjie oorgaan na fonemiese bewustheid. Met watter klankie begin trappie? Met die klankie. En as ek die skryf en dis trappie se naam, hoe lyk die lettertjie? Want dit is wat klank leer is. Ons is nou besig met visuele analise en sintese ook hier, né? En ons skryf die sinnetjie voor die leerders dat hulle sien hoe ons dit skryf. En so skep ons saam met hulle teks vir elke bladsy. Dit is 'n leesreeks. U pas dit aan soos wat u nou met die leesreekse werk. Maar ons het net 'n paar ekstra's bygesit om die taak te vergemaklik. Jy weet natuurlik, daar's ook 'n bazoo waar bazoo lekker dans en spring. So, nou kan jy net as 'n onderbreking kan jy so 'n bietjie met die kinders bazoo en spring, want ons moet beweeg ook net groot motories en fyn motories, alles is belangrik. So nou kan ons bietjie spring en lees met hulle en dan kom die volgende groepie en ons gaan weer deur dieselfde tydens lees. Wanneer ek met die hele groep gewerk het of per vlak, dit is ook ietsie waaroor u sal besluit. Watter ekstra naleesaktiwiteite doen ons? Ons weet ook wat ons groepies se funksioneringsplan is. So sommige kinders het nodig dat ons meer konkreet werk. Hulle kan nie dadelik gaan na papier nie. So ons moet 'n bietjie meer konkreet werk. So wat kan ek gebruik as ek konkreet werk? Ek kan nou my apparate gebruik, né? Julle onthou hierdie, hier skryf ek die veranderlikes. Hier kan ek nou skryf trappie, bazoo, wat ook al in raak, weg, siek, moeg. En dan moet hulle vir my wys dis waar of nie. Watter sinne ek ook al hier gebruik. Hierdie aktiwiteit is absoluut oor 2 vaardighede. Dit gaan oor begrip, so watter sin ek hierop kan of bepaal begripsvraagies, of ek kan geheue wat ek ook al wil. Nee, en ek skryf dit hier op en ek werk, dit kan ek klassikaal werk of per groep. Maar sommige kinders het nodig dat ons eers op hierdie manier werk. Ons kan ook ons apparaat gebruik, want die tafel is nou gedek. Hulle het voorlees gedoen tydens lees en ons is nou besig met nalees. Hulle kan vir ons woordjies bou. Ons kan hier is woordbou in. So hulle kan die woordbou in die boekie gebruik en dan dieselfde woordjies bou of ons kan dat hulle nuwe woordjies bou, maar dit gaan alles oor woordbou. Agter in die klankeboek het ons ook vir jou nog aktiwiteite wat jy kan doen, vasleggingsaktiwiteite wat jy kan doen en hierdie apparaat gebruik om die klanke vas te lê, om woorde vas te lê, om sinne vas te lê, né? So ons kan hier op die woordjies skryf, ons kan dit spring, ons kan loop. Ons weet sommige van ons maatjies wil nie sit en leer nie. Hulle wil beweeg en besig wees. So hierdie apparaat werk baie goed om hulle ook in te trek. Nee, julle saam gebring, julle het ook hierdie apparaat waar hulle, en onthou hierdie apparaat is 'n baie oulike voorbeeld van scaffolding, steiering, né? Waar jy vir die kinders verskillende krukke gee. Die vorm, kleur, wat vir hulle meer as een kans gee om sukses te behaal. Kollegas, dit is dan vir die nalees. Die nalees, konkreet en semi-konkreet en abstrakt, né? En ons weet ook, terwyl ons besig is met deel van die leesproses, deel van eksplisiete leesonderrig, is om ook die auditiewe by te bring. So ons gaan 'n bietjie doen fonemiese bewustheid, fonologiese bewustheid en dit alles word deel en binne konteks geïntegreerd aangeraak. Dan wil ek vir julle sê, dis nie die einde nie. Ons het besluit dat dit vir ons so belangrik is dat hierdie leesreeks volhoubaar moet wees.
dat hierdie leesreeks nie net in die skole neerplof en dan is het verby nie. So ons is besig om te werk aan wat ons wil noem ons Bazoo leesklip. Die Bazoo leesklip gaan wees 'n webtuiste waar jy kan gaan en jy gaan daar kry nog inligting. Jy kan vra, daar gaan 'n gedeelte wees waar jy vra kan vra en ons gaan een keer per week gaan ons daar die vra antwoord. Daar gaan 'n plek wees waar jy kan deel beste praktyke. Daar gaan 'n plek wees waar jy kan ekstra inligting en aktiwiteite kry, nuwe produkte wat ons bybring. Collega's, dit gaan absoluut 'n webtuiste wees wat geskoei is rondom Bazoo en onderwysers en skole wat die Bazoo leesreeks gebruik. Nou, hoe word jy deel van hierdie leesklip? Jy word deel van hierdie leesklip as jy die Bazoo leesreeks gebruik. So, sodra jy die Bazoo leesreeks gebruik, word jy outomaties deel hiervan. En ek sê vir julle, dit gaan 'n wonderlike ondersteunings platform wees. Dit gaan 'n wonderlike plek wees waar ons met mekaar kan kommunikeer en waar ons kan hoor wat gebeur. Hierdie Bazoo leesreeks is in 3 tale beskikbaar, in Afrikaans, Engels en isiXhosa. So, by hierdie leesklip, as jy dan nou in Engels onderrig, maar jy wil dit ook gebruik vir jou tweede taal, dan het jy toegang tot al die tale. Maar baie belangrike kollegas, lees is 'n fees. Ons moet lees geniet. En dit is waarom ons so hard daaraan gewerk het, om hierdie leesonderrig nog steeds 'n liefde vir lees te ontwikkel. So ons wil die kinders toerus om lewenslange lesers te wees. Dis vir ons kritiek belangrik. Ja, ons moet hulle leer van die hup en die op en die ek en al die klankies. Dis belangrik. Maar ons moet hulle ook 'n liefde vir lees gee. So geniet dit en voel vry om ons te kontak vir enige navrae. Baie dankie. Om slim te raak, moet 'n mens altyd lees. Al is dit stadig, amper soos ek. As jy gaan lees, dan kan jy ook rap.